Hierdie tafel is hom nou nog gehak aan die stroper. Ons het hom nou net laat draai en baie mooi geloop. Kom ons kyk hierse, ons roep hom tafel 15. So ons begin sommer hierso agter. Alles netjies, alles op hulle plek. Niks wat snaaks is nie. Niks krake en niks swysplekke nie. Ons maak vir ons hierdie kantplaat oop. Wow. Sy. Gearbox, niks olielekke nie. Bietjie ou shaft, niks olielek of geen sitasies wat hierso uitspring nie. Ook geen olielekke op ons wobblebox nie. Alles by en mooi netjies. Belde op hierdie tafel is ook allemaal heel. Hulle is, daar is niks wat skere in het nie. En niks wat merke op het nie. Right, kom ons hier so by die buste hier van die vlerke. Hierdie is allemaal nog solid. Hulle is allemaal nog baie mooi. Right, lemmiekies, virkies. Daar is eniekie wat sy punt af is. En die rest lyk vir my baie goed. En hulle almal het ook die boutjies in. En nie meer klinknaals hê wat ook altyd 'n voordeel is. Goed. Hierdie kant, kom ons maak gou net hierdie plaat oop. Asai. Gearbox is mooi droog. Hierso is 'n bietjie ou shaft. Wobblebox is ook mooi droog. Niks olie lekker nie. Is baie heel, baie heel. En die hierkant agter net vir julle wys. Hierso ook niks wat uitspring nie. So, ek gaan gou net hierso hierdie nou kom ons loop voor om, dan kyk ons gou hoe lyk daai intrek disappearing finger se buste. Right dan. Disappearing fingers. Hierso is enetjie wat missing is. Ah, die ene het al so hier en daar 'n bietjie slytasie op hom. Maar dit is ek moest maar sluitende dele op hierdie tafels. As hy, baie netjies se tafel. As jy op soek is na 35 voet John Deere Flex Draper tafel, hierso staan vir jou 3 om van te kies. En hulle al 3 is in 'n baie goeie kondisie.